Sjoe. Okay. Môre, dit is Sandy, Joshua Sandy Institute en dan ook nou NPO, SS Society of Hope. En ek is hier langs aan oom Boerewors. Oom Paul. En ons doen vandag 4000 Christmas tree bokse en dit word gedistribueer van die 1 Desember tot die 25ste en ons is verskriklik geseën. Daar is so baie borge wat ons vir baie dankie sê. En dan het ek vir Linda Lemon, Kolskoot Radio hier langs in my ook. En al wat ons kan sê is kyk haar outfit, nee. Kyk haar outfit. My hoedjie op, want dit is so warm. My elf hoedjie. Hulle spot met my oor my skoene, my elf skoene waar my 12 skoene. Awesome. So ons is verskriklik bly vir almal wat geondersteun het en bymekaar gekom het. Oom Boerewors maak die beste boerewors op die openlik. Ek het die lekkerste breakfast gehad. Ja, breakfast was perfect, maar kom in en kom sien wat gaan aan. So, Amarit is die amazingste persoon. Sy het die venue vir ons gesponsor. Ons het koleboxe wat ons geskenk het. Amarit van oor. Ja, ons is baie bly vir Sandy en vir Linda van Kolskoot en vir Elmarie ook wat hier is, wat alles gereël het en wat ons seker gegee het om saam met hulle te werk eintlik en deel te wees daarvan. Is vir hulle baie goeie doel, so ons is baie excited. Ons het baie goeie turnout, almal is druk besig om ons te ontvang, ons gaan nou begin vat. En ons gaan definitief betrokke wees by hulle in die toekoms. So dit is baie charity drives en events, ja. Ons kyk 'n bietjie rond.